Halleluja, geseëndes en Shabbat Shalom van my kant Frik Weideman op hierdie prachtige Saterdag. En vandag wil ek net die lof en die eer en die aanbidding aan ons hemelse Vader bring. Mense, ek is opgewonde wanneer ek die woord neem en ek kan daaruit lees en wanneer ek die woord oopmaak en ek sien die bladsy en ek sien die woord, dan weet ek dat die gees van die lewende God maak hier die woord lewendig in ons binneste. Hoekom ons binneste? Want ek en jy is die tabernakel van die Heilige Gees. Maar op hierdie Shabbat, mense, ek was bly toe hulle vir my sê, dat ons gaan na die huis van Elohim, want hy is Immanuel Elohim met ons, hy sal ons nooit begewe, hy sal ons nooit verlaat nie, en vandag wil ek die lof en die eer en die aanbidding aan hom bring, want hy alleen is aanbiddingswaardig, hy is lofprysingswaardig, en ek wil kom buig in aanbidding voor sy aangesig, en ek wil bely, my afhanklikheid is by hom, hy is my voorsiener, hy is my rots, hy is die veilige vesting waarheen ek en jy hardloop. Ek wil hom net loof met my lippe, met alles wat binnen in my is, alles wat asem het, moet sy naam loof en prys en eer. Kan ek en jy gou op ons voete staan, en ons bring vandag die eer in hom, die lof, ons bring vandag die dankbaarheid, hy het ons beskerm, hy het in ons voorsien na die rijkdomme van sy heerlijkheid. Ek eer hom vir sy woord, ek eer hom vir die teenwoordigheid van sy roeg, sy Heilige Gees, en ek bid vandag dat die skille sal afval van jou oe af, dat wanneer jy hier die boodskap hoor, mense, dat daar transformatiekracht en jou leven sal plaasvind, goed wat jy nog nooit beleef en ervaar het nie, en dat jy sal wandel in die absolute waarheid, in gees en in waarheid, om sy naam te loof en te prys en te eer. Wil ek vertel van sy goedheid, ontbreek die klanke in my mond, wil ek sy grootheid besing, het ek nie genoeg spasie in my longe, om die grootheid van Elohim te kan besing nie. Wil ek vertel van sy goedheid, is daar nie genoeg tyd in die dag nie, want hy is goed, loof Yahweh, want sy goedheid is tot in alle eeuwigheid. Kom ons gee hom eer en lof en aanbidding op hierdie Shabbat, en laat sy lieflike naam geheilig word, laat sy naam op die ganse aarde wees, en ek roep dit uit vandag van die opkomst van die son tot die ondergang, roep ek die heilige naam, die soewereine naam van Yahweh ons Elohim, roep ek vandag oor jou, oor hierdie kanaal uit, in die naam van Meester Yeshua, en my gees roep uit, halleluja, kom ons gee om hier, ons aanbid om, ons loof om, ons prys om op hierdie Shabbat, en ek dank om vandag dat jy ingeskakel is, ek dank om vir sy woord, ek dank om vir sy teenwoordigheid, en ek eer om vir hierdie boodskap wat ek glo, wat die wereld moet uitgaan, dat die wereld kan verstaan, en wat er seisoen ek en jy lewe. Mense, baie dankie dat jy ingeskakel is, by hierdie uitsending van Menorah Tabernakel. Nou, my naam is Frik Weideman, en ek het hierdie voorreg, om hierdie woord te kan bedien. Ek dank Vader, ek is een boodskapper, wat sy boodskap kan bring, oor die kanaal, ek eer om daarvoor. Mense, hierdie is een moeilike taak, hierdie is een gewigtige taak, om een boodskapper te wees van Elohim, maak jou ongewild, met andere woorde, wanneer jy die waarheid praat, en ek moet vir jou sê, ek is hier, om hom te behaag, en geen mens te behaag nie. Hy kry al die lof, al die eer, en al die aanbidding van ons harte, en ek dank hom daarvoor, in die wonderbare naam, van Meester Yeshua. My thema op hierdie Shabbat is 'n belangrike thema. Ek noem dit die mees dringendste boodskap aan die kerk. Nou die kerk, ek hou nie van die woord kerk nie, maar ek gebruik het vir die doeleindes van hierdie boodskap. Ek wil eintlik sê die mees dringendste boodskap aan die gemeente, want die ekklesia moet 'n afgesonderde gemeente wees. Die breë kerk, mense, het verval, man. En dit maak my bekommerd, en dit maak my bekommerd dat mense nie die tyd in sy, die moeite wil doen om tot die waarheid te kom nie. Dit pla my dat mense die skille wat oor hulle oog getrek is, 2 Korintiërs 4:4, dat mense daai skille nie wil afhaal nie. Dit is my en jou verantwoordelikheid om daai skille af te haal. En ek wil vandag met jou praat oor die mees dringendste boodskap aan die gemeente of aan die kerk, wat een jy ook al wil hoor, die kerk of die gemeente, wat my betref, die gemeente, die afgesonderde ekklesia. Mense, ek het dit gesê, en ek gaan dit nou weer vandag vir jou sê. Ek dink die dag waar die skape van die bokke geskei is, is 'n uitgemaakte saak. Ek dink ons staan nou
in een seizoen. Ons staan nu voor een uur, wat ek en jy moet een besluit neem, is ons die ware skaap, want dis nou die tijdperk waar die skape van mekaar geskei gaan word. Met andere woorden, ons sit allemaal in een gemeente, maar niet allemaal in die gemeente is op diezelfde vlak in termen van hulle verhouding met meester Yeshua nie. So nou kry ons dat ons allemaal groei saam tot en met die oesdag, en wanneer die oesdag kom, dan word die kaf van die koring geskei. En daai dag gaan een hartseer dag wees. Het gaan een donker dag wees. Het gaan een droevige dag wees. Die woord leer mij, wanneer meester Yeshua gaan kom, om sy bruid te kom haal, gaan mensen in smarte verkeer. En mijn gebed is vir jou is op hierdie Shabbat, dat het nie met jou sal gebeur nie. En dat jy vandag na hierdie boodskap sal luister. Nee, dat jy vandag hierdie boodskap aandagtig sal luister. Dat hierdie woord sal ingaan by jou ore. En het komt in die slaapgees, en het komt in enige gees, wat hierdie woord in jouw leven wil kom steel, en ik maak het vandaag krachteloos, en dat hierdie woord in jouw leven een machtige oes sal oplever, en dat jij zal wandelen in die absolute wee van Skepper levende God. Dat is vandaag mijn gebed voor jou. Als je Bijbel het, dan maak je hem voor mij open in het Nieuwe Testament, in die boek van Jacobus. En ek en jy gaan lees in Jacobus hoofstuk 4, en gaan een vers met jou hanteer, en dan gaan ons een beetje gesels oor, wat bedoel ons Vader, wanneer hy vir ons sê, vers 8, nader tot Elohim, en hy sal tot jou nader. Wat betekent dit, wanneer hy sê, nader tot Elohim, en hy sal tot jou nader. Hoor gaan wat sê die woord in die boek van Matteus, hoofstuk 8, en hy sê, ek gee aan julle die sleutels van die koninkryk van Elohim. Wat ook al jy op hierdie aarde sluit, sal ek in die hemel vir jou sluit. Wat ook al jy op hierdie aarde toesluit of ontsluit, sal ek in die hemel vir jou ontsluit. Met andere woorde, ek sal dit release. So waar lê die eerste aksie? Die eerste aksie lê by ons. Ek en jy moet toesluit en oopsluit. Wat is die reaksie? Die reaksie kom uit die hemel uit in termen van daardie skrif. Hoor dit sê Jacobus 4 vers 8. Hy sê nader tot Elohim en hy sal tot julle nader. Waar lê die verantwoordelikheid? Waar lê die eerste? Ons. Nader tot hom en hy sal tot ons nader. Met andere woorden, als ik kan stilstaan bij dit, dan kan ik vandaag voor jou zeggen dat die vlak van jouw verhouding met Elohim, met meester Yeshua, hangt van jou af. Daar die verantwoordelijkheid is bij mij en bij jou. Niet bij hom nie, bij mij en bij jou. Hij zei het twee keer. Hij zei: ek gee aan julle die sleutels van die koninkrijk. Wat jij bent, sal in die hemel gebind wees. Wat jij onbind, in die hemel ontbind. Nader tot mij en ik zal tot jou nader. Actie lê bij mij, reactie uit die hemel uit. Reactie uit Elohim uit. So, nou wil ik vir jou sê dat Elohim, ons God en Vader, hij is een jaloerse Elohim. Hij wil niet hê dat jij moet betrokken wees bij goed, waarbij jij niet betrokken moet wees nie. Hy wil nie hê dat jij moet een goed belang stel, wat nie in sy wil, wat nie in sy raadsplan is nie. Hy is jaloers oor jou. Hy kan nie wacht om met jou bemoeienis te maak nie. Wanneer jy opstaan in die môre, dan sit hy en hy wacht, en hy maak die engele stil rondom hom, en hy sê, "Sst, my kind is wakker. My kind gaan nou met my praat." Dan sê die engele, dan sê hy, "Sst, bly stil. My kind gaan nou met my praat." Elke môre wanneer jy wakker word, dan wacht hy vir jou. Hy is jaloers oor jou, want hy weet binnenkort gaan jy by jou werk wees, jy gaan by jou besigheid wees, jy gaan besig wees met 'n klomp dinge, dan gaan jy nie by hom uitkom nie, en hy kyk met jaloersheid om vir jou te wacht, wanneer jy nader kom aan hom. En nou wacht hy in die hemel, en hy sê vir die engele, "My kind gaan nou met my praat." En dan gaan ons aan, ons is bezig, en dit is WhatsApps, en ons in die morgen luister ons na YouTube, en ons luister na muziek, en ons luister na klomp dinge, en ons kom nie by hom uit nie. En dan sê hy vir die engele, nee, as hierdie persoon werk toe ry, dan gaan hy of sy met my praat, terwyl hulle in die voertuig is. En as ons in die voertuig, en ons luister na Radio 5, en ons luister na klomp dinge, ons kom nie by hom uit nie. Of as ons op die telefoon deesdae, ek sien die ouens ry deesdae, op die telefoon, bestuur kom tweede, telefoon kom eerste, en die ouens ry. En dan sê die engele, dan sê hy, "Nee, bly stil, my kind gaan nou met my praat," en dan kom hulle by die werk, en so gaan hulle die dag aan, en hy wacht vir jou, wanneer jy met hom sal praat, en wanneer jy by die huis kom, dan sê hy vir die engele, "Sst, my kind gaan nou met my praat."
Ons het kos maak en dis televisie en dis WhatsApps en dis YouTube en dis 1000 dinge. En dan klim ons in die bed en dan sê hy vir die engele, nou gaan hy of sy met my praat. En dan slaap ons. En dan gebeur daar niks. Hy sê jaloerse Elohim. Jakobus 4 vers 8. Nader tot my en ek sal tot jou nader. Vers 5. Met jaloersheid begeer die gees wat in julle woon. Met andere woorde, die gees wat in ons is, is jaloers. En dit wat jy doen, waarna jy kyk, waarmee jy bezig is. Want hy wil jou, hy die gees wil jou vir hom hê. Elohim wil jou vir hom hê, want ek en jy is die bruid. Ons is gekoop deur die bloed van die lam. Hy begeer om by ons te wees. Hy begeer meer om by ons te wees, as wat ons begeer om by hom te wees. En dis hoekom Shabbat vir my so belangrik is, want Shabbat is hierdie heilige, geseënde tyd. Gedenk die Sabbatdag en heilig dit. Dis hierdie tydperk waar ek alles neersit en ek spandeer my tyd met hom, want hy is ons Elohim, hy is ons meester, meester Yeshua, hy is die meester van die Shabbat. Die woord leer my dat, hy sê dat ons is in sy gedagtes. Hoeveel keer dink jy aan Elohim? Hoeveel keer dink jy daaraan om te bid? Ek onthou in die Bybelse tyd, in die tydperk van Daniel, ek vat Daniel is maar een voorbeeld, het hy gebid ochtend, middag en aand. Onthou jy in die Bybel, in die boek van Handelinge, hoofstuk 3, was Johannes en Petrus op pad na die tempel toe, tydens die gebedsuur. Ons hou nou bidure en weinig dag op, want mense is besig. Mense is besig met kinders en skoolwerk en dit is een klomp dinge en ons kom nie by hom uit nie. Alhoewel, hy wil uitkom by ons. Hy verlang na ons. Hy het die jaloersheid hier binne. Jakobus 4 vers 5. Met jaloersheid begeer die gees wat in ons woon. Sy gedagtes is aangaande ons. Een baie bekende skrifie, Jeremia 29 vanaf vers 11. Hy sê, want ek weet wat gedagtes ek aangaande julle koester. Gedagtes van vrede en nie gedagtes van onheil nie, om aan julle 'n hoopvolle toekoms te gee. My gedagtes is oor julle. My gedagtes is na julle geprojekteer. Ek dink aan julle. Ek dink aan julle elke dag. Ek ken byvoorbeeld die hoeveelheid hare op jou hoof, want ek spandeer tyd met jou, my kind. Ek tel jou hare. Ek weet waardeur jy gaan. Ek ken die goed wat jou nederig maak. Ek ken die goed wat jou laat huil. Ek ken die goed wat jou paf. Ek ken die goed wat jou bevoordeel en benadeel. Maar ek wil vir jou vrede gee en nie onheil nie. En my gedagtes is voortdurend op jou geprojekteer. Ek dink elke dag daaraan. En hy kom in Jeremia 29:11 en hy sê, wie nader eerste? Wie nader eerste? Wie sy gedagtes is eerste? Sy gedagtes is aangaande ons. Ons gedagtes is nie aangaande hom nie. Dit is belangrik. Ek kom by die punt. Ek wil net vir jou wys by hierdie intree van hierdie boodskap, hoe belangrik dit is en hoe met reikhalsende verlang ons hemelse Vader, wat ons geskep het as sy beeld. Meester Yeshua het sy lewe vir ons afgelê. Ek wonder of ons dieselfde gaan doen. Want as ek vir jou sê, ouwens, wees gehoorsaam aan die woord, wees gehoorsaam aan die bepalings van sy woord, hanteer sy gebooie met versigtigheid, mense doen dit wat hom wel behaglik. O nee, ek wil dit nie doen nie. Maar hy het sy lewe vir my en vir jou afgelê. So nou sê die woord, nader tot my, en ek sal tot jou nader, die aksie lê by my. Jeremia 29 vers 11, hy sê, wat gedagtes aangaande julle, ek geef julle vrede en nie onheil nie, hy sê, dan sal julle my aanroep, en heen gaan en tot my bid, en ek sal na julle luister. Waar hier die eerste aksie? By my en by jou. Sy gedagtes is oor ons, hy dink aan ons, hy beplan vir ons, hy is daar vir ons, hy bestudeer ons, hy ken die hoeveelheid haar op jou hoof, hy weet wat jou gelukkig maak, hy weet wat jou ongelukkig maak, hy weet wat trek jou af, hy weet wat bou jou op, hy ken jou swak skakels, hy ken jou goeie skakels, en nou sê hy sê, dan sal hulle my aanroep, en wanneer hulle my aanroep, hoor mooi, nader tot hom, dan sal ek na hulle luister, dan sal ek na hulle luister, en julle sal my soek en my vind wanneer julle na my vra met julle hele hart. Nie halfhartig nie, nie double mind nie, met julle hele hart.
En ek sal my dier julle laat vind, spreek Yahweh, en ek sal julle lot verander. So wat gebeur? Wanneer ek tot hom nader, dan krijg ek die resultate. Hy dink aan my. Hy is lief aan my. Hy bestudeer my. Elke dag sê die woord, dink aan ons. Hoor gaan wat sê die Psalm 139 vers 17. Hy sê, hoe kostbaar is die gedagtes vir my? Hemel. Met andere woorden, hy sê nader tot my. Jakobus 4 vers 5. Ek is jaloers oor jou, want ek sien jy is raak betrokken met verkeerde dinge, en het gaan jou op een dwaalspoor plaas, dat selfs die regverdige word mislei, en jy is betrokken. Ek is jaloers oor jou, want ek verlang na jou, en my gedagtes is aangaande jou. En wanneer jy tot my hulp roep, en tot my bid, sal ek luister. Ek gaan jou lot verander, ek gaan alles in jou leven verander, wanneer jy tot my nader. Inteendeel, so erg, dat sy gedagtes is kostbaar, sê die woord in Psalm 139 vers 17. Hoor nou mooi, hoor nou mooi. Hoe geweldig is die som van sy gedagtes? Dit is meer as die sand van hierdie wereld. Nou mense, as jy gou-gou daaraan dink, as jy nou see toe gaan en jy sien al die sand op die strand, dis ontelbaar. Jy kan nie vir jouself indink hoe ontelbaar is die sand nie. Die woord sê, as ek het sou tel, sal die gedagtes van Elohim oor my en oor jou meer wees as die sand van die aarde. Kom aan! Jemel, dis vreselijk. So baie dink Elohim aan ons. En nou sê die woord, nader tot my en ek sal tot jou nader. Ek kom praat vandag met die kerk, ek kom praat vandag met die gemeente. So eintlik kom vraag ek vir jou, wat interesseer jou? Want wat jou ook al interesseer, jou gedagtes sal daarby wees. So wat interesseer Elohim? My en jou, wie is ons? Ons is sy bruid. Ons is geskapen na sy beeld. Ons het die ruach binnen in ons. So wat interesseer hom? My en jou. Hy verlang na ons. Hy kan nie wacht dat ons moet praat nie. Hy kan nie wacht dat ons na hom moet uitreik nie. Hy kan nie wacht dat ons om eer en lof en aanbidding gee van ons harte nie. Hy kan nie wacht daarvoor nie. Hy kan nie wacht dat jy in die morgen opstaan en as jy opstaan in die bed en te sê, Vader, ek dank u vir hierdie dag. This is the day Yahweh has made. Let us rejoice and be glad in it nie. Hy kan nie wacht daarvoor nie. Hy kan nie wacht as jy by die huis kom, voor jy gaan slaap, het om te sê, Vader, ek dank jy vir hierdie dag. Ek gaan my kop op die kussing neerset, en nou dank ek jy dat ek kan slaap in die stroom van die vrede. Hy is jaloers oor my en jou. Sy gedagtes oor ons is meer as die sand van hierdie wereld. So nou kom my vraag. As dit so is, hoekom sukkel 80% van alle Christene, gelowiges, volgers van Meester Yeshua, hoekom sukkel 80% om nader te kom aan Elohim? Hoekom? Baie van ons weet nie eens hoe om dit te doen nie. Baie van ons ken nie eens die protokol nie. Ons het nie een idee hoe om nader te kom nie. Ons ken nie die protokol nie. Ons ken nie die werkswijse. Ons ken nie die instructies hoe om nader te kom en om nie. Inteendeel, ons ken nie eens die verbond nie. Wat nog te praat? Ek ken hom. Want as hy jou nie interesseer nie, gaan jy nie tyd spandeer met sy woord nie. En as jy nie met sy woord tyd spandeer nie, beloof ek jou, is jou leven leeg. Jy kan dalk dink jou leven is vol, en jy kan dalk dink jou leven is ok, maar daar is een weg wat vir my reg lyk, maar die einde daarvan is die weer van die dood. So, as jy nie in Elohim geïnteresseerd is nie, gaan jy sy woord neersit. Gaan jou gebedslewe neergesit word. Gaan jy een mens word wat nie eens weet wat het beteken is. Ek vandag vir jou vraag, nader tot my, en ek sal tot jou nader nie. En min mense ken die resultate daarvan. En ek hoop jy wat vandag ingeskakel is, ken die resultate van nader tot my, en ek nader tot jou. Want my gedagtes is oor jou. Jy interesseer my, my kind. Ek het jou geskapen na my beeld. Ek het my leven afgeleef vir jou, sodat jy die gawe het van die ewige leven. Ek het die hel gemaakt, nie vir jou nie. Ek het jou gemaakt, sodat jy saam met my aan die einde van die boek Openbaring kan sit in die tafel van die bruilof van die lam. Ek het jou geskapen, dat jy saam met my kan regeer in hemelse plekke. Maar ek mis jou, want jy is nie naby my nie. Ek interesseer jou nie, want jy spandeer nie tyd met my woord nie. Is julle hier? Hoor julle wat ek vir julle sê?
gaan vir jou belangrike sleutel gee. En sonder hierdie sleutel is dit onmoontlik om te weet wat dit beteken om nader te kom. Mense, ek praat met jou oor hierdie boodskap, en hierdie boodskap wat my aan betref is die mees dringendste boodskap aan die gemeente. Wat sê Openbaring 2 en 3, en elke keer praat hy met die gemeente. As hy met die gemeente praat, dan sê hy vir die gemeente, hy sê, dit doen julle goed, maar ek het dit teen julle. So vandag praat ek met die gemeente. So hierdie is die mees dringendste boodskap wat ek vandag lever ten opsigte van die gemeente. Gaan vir jou belangrike sleutel gee. En hierdie sleutel gaan vandag, ek glo, ek hoop, ek vertrou, ek bid dit, dat hierdie sleutel vandag jou lewe radikaal sal transformeer oor die komstig Romeine 12 vers 2. Dat ons nooit verander sal word in lijn met die dinge van hierdie wereld nie. Nee, 1000 maal nee. Maar dat ons verander sal word, hoor mooi, na die volmaakte wil van Elohim, ons God en Vader. Hoor wat sê die woord, baie belangrik. Toe sê Yahweh, ons Elohim, vir Moses en Aaron. Hy sê, dit is Elohim wat met julle spreek deur te sê. En die wat naby my is, hoor mooi, en die wat naby my is, hier is nie allemaal nie, net hulle wat geïnteresseerd is in my, net hulle wat die tyd uitkoop om in my teenwoordigheid in te gaan, en die wat naby my is, wil ek my as die heilige laat ken, en voor die oë van die hele volk, wil ek myself verheerlik. Dis 'n sleutel hierdie. So wat is die sleutel? Die sleutel is baie belangrik. Ons moet sy heiligheid erken. Ons moet sy soewereiniteit erken. Ons moet hom vrees. Nee, nie bang vir hom nie. Ek vrees hom. Ek het hierdie respectvolle vrees, want hy is die heilige van Israel. En nou sê hy vir Moses en Aaron, hy sê, en die wat naby my is, wil ek my as die heilige laat ken. Kan jy vir jouself indink? Nader tot my, en ek sal tot jou nader. En die wat naby my is, sal ek my heilige laat ken. Jy gaan weet, jy gaan die kennis hê, en voor die oë van die hele volk, wil ek my verheerlik. Hier praat Elohim met Moses, en hy praat met Aaron, en Moses sê vir Aaron, hy sê, Aaron, hierdie ouwens, hierdie 600.000 man, hierdie 2.3 miljoen mense, Abba sê, Elohim sê, die wat naby my is, nie allemaal is nie, en gaan dit nou vir jou wys, nie allemaal wat in die gemeente sit, is nie, want daar is een nou pad, en daar is een breed pad, en daar is 10 maagde, daar is 5 wys, en daar is 5 wat onwys is, en hy sê vir die wat in die kerk is, hy sê, gaan weg van my, julle waar die ongeregtigheid werk, so nie allemaal wat in die gemeente sit, is op die vlak in termen van wie naby my is nie. Dit is belangrik hierdie. Wat sê die Amplified? Amplified sê, I will be treated as holy by those who approach me. And before all people, I will be honored. Kan jy sien dat ek en jy dit moet doen? Met alle woorde, ons moet sy heiligheid erken. Ons met sy grootheid, sy almag, moet ek en jy erken. Ons met hom vrees, want hy is die heilige van Israel. Mense, ek sien nie meer die vrees in ons gemeentes nie. Kan ek gys vir jou sê, jy sal nooit, ek gaan dit herhaal, jy sal nooit sy gemanifesteerde heerlikheid vind, wanneer jy Elohim nie respectvol vrees nie. Nooit nie. Nooit nie. Jy gaan dalk dink jy doen dit, jy gaan dalk dink, jy is op die regte plek, maar ek sê vandag vir jou, dat die ware heilige gees, nie die vals heilige gees nie, nie een emotionele ding nie, nie een opsaik ervaring in een gemeente of by een plek nie, maar jy gaan nooit die gemanifesteerde heerlikheid vind, as jy Elohim nie respectvol vrees nie. As jy die atmosfeer van sy heiligheid nie erken nie, kan hy homself nie verheerlik. Dieselfde het gebeur met meester Yeshua, toe hy wonderwerke wil doen in Nazareth, toe sê hulle van, nee, jy kan nie, jy is aan die seun van 'n timmerman, hoe kan jy vir ons sê, jy kan hierdie wonderwerke doen, en as gevolg van hulle geloof, het hulle nie nader gekom nie, geen wonderwerke het plaasgevind nie, daarvan af stap hy na Kapernaum, wonderwerke, by die seun van Galilea, wonderwerke, wat hy gedoen het. Hy moet respectvol gevrees word,
boe allemaal en boe alles. Boe die mens. Hierdie boodskap is voor die kerk, voor die gemeente. Jy kan nie mense behag nie. Jy kan nie dans as 'n prediker wat op die kansel staan na mense se pype nie. Jy kan nie, as die Bybel hier is, hier is die woord, en hier is een ander boek wat die kerk geskryf het, kan jy nie daai kerk boek vat en dit glo, en dit is teenstrijdig met die woord nie. Dan is daar nie respectvolle vrees en eerbied vir Elohim nie. Dan hang ek een organisatie aan, wat ek aanvaar, is sterker, groter en beter, en dit oorskadu die woord. Ons kan dit doen nie. Kan die mense behaag nie. Ek moet Elohim behaag. Hy moet respectvol wees, bo alles, en bo elkeen, en bo allemaal. Respect vir sy heiligheid, vir sy almag, sy grootheid en sy nabijheid, moet ek en jy hom vrees. Ek sien nie meer die vrees van Elohim nie. Ek hoor mense praat, sommer maar net van die man daarboe, ek praat leidig met die man, hy praat van die man daarboe, ek sê vir my, skies toch, van wie praat jy? Hy sê van God, ek sê, watter God praat jy? Is dit die boomgod, is dit die univers, is dit Allah, van wie praat jy? Hy sê nee, hy praat van die God wat hemel en aarde, ek sê, dan praat jy nie so nie. Sy naam is Yahweh, ons Elohim. Hy is Adonai, hy is ons meester. Hy is die skepper God van hemel en aarde. Hy is die heilige van Israel. Jy moet die heilige vrees hê vir hom. En as jy dit nie het nie, dan kry ek een heilige woede. Want ek wil sy naam beskerm, ek wil sy woord beskerm. Hy sê, bewaar my woord. En ons is in die laaste dag, en in hierdie laaste dag, sien ek dit nie. Ons allemaal is so mellow. Ons kan nie langer mellow wees nie. Mense, ek sien dit. Jy kan nie in sy teenwoordigheid inkom en hand in die sakke en rondkyk tydens praise and worship nie. Bly by die huis, man. Sit die televisie aan, kyk TV, gaan kyk jou rugby. Jy kan nie so emosieloos, die ouwens hier om jou sing en die hand is in die lucht en die tranen is oor die wange en mense is emotioneel en hier staan ek vol van myself, gepaft af, dink ek het gearriveer. Wie is hierdie God dat julle so aanbid? Ons staan met die hande in die sakke en ons kyk rond en ek wens hulle kan klaker en ons sing hierdie liedjie nou al 3 keer oor. Waar is die respek? Ek sien deesdae, sien ek die musikante op die stages in die teenwoordigheid van Elohim. Dit lyk soos die wêreld. Ek sien hulle lyk mense se liggame. Dit is 'n inkleerboek. Dus ons staan voor hierdie heilige Elohim, die skepper van hemel en aarde, en ons lyk soos die wêreld, en ons droom soos die wêreld, en ons koppie skud soos die wêreld, en al die type van dinge. Waar is die respek, die vrees vir die heilige van Israel? Waar ons weer in aanbidding kom, en ons buig, en ons lewer eer op ons aangesig na die grond toe. Ek wil my kop toemaak, want ek ry te skaam oor my woorde, en my optrede, en my dade. Hierdie nederige afhanklikheid teenoor hom. Hy is soeverein, hy is alom teenwoordig. En hy sê vir Moses, hy sê Moses, die wat na by my kom, die wat na by my kom, sal ek eer, want dis my afgesonderdes, dis my kadosh, mense, my kadosh. Ons kan nie met hom speel nie. Jy kan nie met hom, jy kan nie godsdienst speel nie, ek is jammer. Jy kan godsdienst speel by een kerk, maar jy kan nie godsdienst speel in jou binnenkamer, skies, of in een kerk, of in een gemeente, nie, jy kan nie. Jy kan nie met hom maak en doen wat jy wil nie, jy kan nie vir hom sê wat jy maak en doen wat jy wil nie. Gaan jy dit vir die president sê? Gaan jy dit vir iemand sê wat in beheer is van jou leven? Nee, hoe kan jy dit teenoor God sê? Hoekom raak jy in rebellie teenoor God? Nee, hoekom het jy dit nou in my gedoen? Hoe kan ek dit doen? Deur die wat na by my kom, sal ek geëer word. Mense, dit is my belangrik hierdie, dat ek het by jou kom inplant, dat hierdie boodskap hier kom vaslaan in jou hart, want wat jou hart van voor is, loop jou mond van oor, dat jou gedagtelyne aangaande hom sal wees. Sy gedagtes oor jou is meer as die sand van die see, dis kostbaar, sê die woord, en dat ek en jy daarin sal wandel. Die wat na by my kom, sal ek geëer word, ek sal afgesonderd wees, ek sal kados wees vir daar die man en daar die vrou. Heilig voor die volk sal ek verhoog word, want ek is 'n verterende vuur.
Ons het geen idee, hoor my, ons het geen idee met wie het ons te maken nie. Ons word boodskappe gegee uit die woordheid, net wat ons ore wil hoor, net wat ons wil streel. Daar is nie van repentis nie, daar is nie meer om te sê, Vader, ek is jammer, ek het betrokken geraak met dit, vergewe my, Vader, ek het afvallig geraak van die woord, dat ek weer opnuut die woord sal opneem, en dat die woord weer my leven sal impakteer, aangaande die wil en die plan. Ek is jammer, Vader, dankie dat u na my toe kom, dankie dat u kom knip, al maak dit seer, dat my leven meer vrug sal dra, want julle sal geken word aan julle vrugte. Nie wat julle sê nie, nie wat jy sien nie, nie wat jy hoor nie, wat jy doen. En wat jy doen is wat jy in glo. As jy nie glo nie, dan doen jy dit nie. As die woord sê, gedenk my Sabbat en heilig dit. En jy sê, ja, ek doen dit, maar jy doen dit nie. Dan glo jy nie in dit nie. So as ek die woord vat, die totale woord vat, daar sê, van Genesis tot die boek van Openbaring. En hierdie woord het baie om vir my te sê, ek en jy moet so optree, ek en jy moet so doen. Dit wat 'n gruwel is in sy oë, moet 'n gruwel wees in jou oë. Dit wat hy lief het, moet jy lief het. As jy dit nie glo nie, gaan jy dit nie doen nie. Dan gaan hierdie woord heel waarskynlik in jou lewe met die helfte verklein. Of dalk miskien 75% verklein, of dalk nie verklein nie, verklein. Of dalk gaan jy die hele woord glo soos wat dit daar staan. Afhangende van jou vlak van verantwoordelikheid. Nader tot my, en ek sal tot jou nader. Die vlak van ons verhouding, lê nie by hom nie, dit lê by ons. As jy Bybel het, dan maak jy oop in die boek van Hebreërs, hoofstuk 12, ek lees vir jou vers 28 en 29, en toe ek het lees, besef ek net, ons weet nie met wie ons te maken nie. Hy is een verterende vuur. Hy is kadosh. Hy is heilig. Hy is soeverein. Hoor my, hy is buitentyd. Hy is voortyd. Hy is natyd. Jy kan hom nie inboks in 'n kalender nie. Jy kan hom nie inboks om te sê, dit is die naam nie. Ek sê, mense beklei oor die naam. Nee, jy moet die naam so uitspreek. Nee, nie so nie, want daar is nie klinkers nie. En daar is nie... Ons kibbel en kabbel oor nonsens. Wat van... Die vrees vir Elohim. Nader tot my. En ek sal tot jou nader. Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang. Oh! Jy kan nie die Suid-Afrikaanse regering vertrou nie. Glad nie. Jy kan nie die polisie vertrou nie. Jy kan nie binnelandse sake vertrou nie. Jy kan nie die wêreldpolitiek vertrou nie. Jy kan nie Amerika en Engeland en Australië en Nieu-Seeland. Jy kan niemand vertrou nie. Maar ons... het 'n onwankelbare koninkryk ontvang. Laat ons dankbaar wees. Ach nee, nie ons bekke is dik en ons loop en ons kla en ons moun. En hierdie ou sê Shabbat en hierdie een sê nee. En hierdie sê eer jou vader en jou moeder. Ja maar my pa en my ma moet my ook respekteer. Jy is reg. Maar weet jy wat, ons moet gaan kyk na om hom weer te eer. Laat ons dankbaar wees en so Elohim welbehaaglik dien met eerbied en met vrees. Want onze Elohim... is een verterende vuur. Hy gee ons 'n onskitbare koninkryk. Onskitbaar. En ek en jy ontvang dit, hoor mooi, onverdiende guns. Ons kry dit by hom. Dis wat ek en jy ontvang het. Mense, ek en jy het hierdie goed. Ons is nie eens dankbaar oor dit nie. Inteendeel, ons weet dit nie eens nie. Ons besef dit nie eens nie. En wanneer ons tot hom nader, dan doen ons dit maar met fluffiness. Ons kom ons het teenwoordigheid en ons hande in die sak en ons kyk rond en ek denk vir die ons wil klaarmaak, ek wil huis toe gaan, ek wil dit gaan doen en ek wil dat gaan doen. Ek wil vandag vir jou sê dat my lewe is om te respectvol te vrees, want ek het eerbied vir hom. Hy is die heilige, die soevereine Elohim van Israel. Meester Yeshua het sy lewe, hy is Elohim in die vlees. Hy het na hierdie wêreld gekom as Elohim in die vlees. Hy het sy lewe vir ons afgelê. Hy is gegenereer uit die gees. Hy het vlees geword. En hy het onder ons kom woon.
Hij het zonde vergeven. Hij het genezing gebring. Hij dooies laat opstaan. Hij blindes laat zien. Hij krepeles laat loop. Doves kon hoor. Mensen het gevoed ver meer als wat ek en jij kan denk, doen of vra. Hij is Elohim in die vlees. Hij geeft ons een onskipbare koninkrijk. Hij sê, wees dankbaar daarvoor. Wees dankbaar daarvoor. En daarom wil ik Elohim, ek wil hom dien met respectvolle vrees en aanbidding in mijn leven. Want sy teenwoordigheid bring transformatie. Elke keer wanneer ik die woord lees, als ik die woord oopmaak en ik lees, dan sê ik, Vader, help mij, ik heb een zwak skakel. Vader, leer mij. Vader, neem mij bij die hand. Leid mij in die sporen van gerechtigheid om in naam en wil. Vader, dat wanneer ik die woord lees en naar het ingang zal vinden hier, Vader, dat mijn gedachten aangaande U zal wees. Dat mijn hart gesuiver zal wees voor U aangezicht. Dat mijn neerubane aan U gekoppeld zal wees, geconnect zal wees aan U. Dat U mijn absolute bron, mijn wifi connection zal wees in hemel. Dat ik aangaande U zal denken. Hier is een belangrijke sleutel. Ik geef je Jesaja hoofdstuk 11, vers 2. En op hom, dus nou op meester Yeshua, als je vers 1 gaat lezen, gaan je achterkomen, hij komt uit die stam van David, dan worden dus Juda. En het is belangrijk wat ik nou vir jou gaan gee in Jesaja 11, vers 2. En op hom, wie is hom? Dus meester Yeshua, die gesalfde, zal die geest van Elohim rus. Mensen met baie mooi verstaan. Elohim is geest. Uit hom gegenereer. Yeshua. Niet Yeshua, niet Yeshua. Uit hom gegenereer meester Yeshua. So op hom rus die geest op hom. En die geest geef vir ons wijsheid, verstand, geest van raad, sterkte, die geest van kennis, hoor mooi, en die geest om hom te vrees. En die reden dat ons wereld zo lyk, die reden dat ons huishoudings zo lyk, ons skole, ons gemeentes, is omdat ons vrees om nie meer nie. Ons is hier om mense te baag nie, ons moet nou iets doen om hierdie ouwens opgesaaid te kry, en ons moet jol, en ons moet drome, en ons moet allerhande goeders doen, en mense, dat is niks verkeerd, dan mense hier het recht doen nie. Maar hemel ouwens, ons lyk soos hierdie wereld, hoor. Ons sing soos hierdie wereld, en ons dans soos hierdie wereld. As jy voor Elohim dans, dan dans jy met eerbied en met respect voor sy aangezicht. Soos wat David gedans het. Ek vrees hom. Van wie is sy gemanifesteerde heerlijkheid? En weet jy wie vrees hom nog? Die duivels. Die duivels vrees hom ook. Hy sê in hulle sidder. Die duivels, met andere woorden, glo ook in meester Yeshua. Maar hulle sidder. Ons glo ook in meester Yeshua. En ons is nonchalant. Ons is net so, how do you do? Die duivels glo in hom. Hoor gij wat sê die legio demone by die man van Gedara? Hy sê, het u gekom om ons te pynig? Wie kan pynig behalwe Elohim? Met andere woorde, hy het geweet. Yeshua is die gemanifesteerde heerlijkheid van Elohim in die vlees. Hy het geweet. Het u gekom om ons te pynig? Hoor mooi, die woord sê, hy het om gesoebat. Hulle het hom gesoebat. Dit beteken, hulle het sy gemanifesteerde heerlijkheid beleef en ervaar. En hulle het gaan buig. En hulle het gesê, laat ons in die varke ingaan, moet ons hier nou pynig nie. Hulle het geweet met wie hulle te make het. Jy moet het vandag, ons weet het nie eens nie. Ek bedoel, ouwens, ons het die Bybel, ons het die woord, ons het die geest, ons het die gemeente, ons het die preekstoel, ons het alles. Ons het ligte en ons het klank en ons het gitare en ons het allerhande dinge. Ons weet het nie eers nie. Die duivels weet het. Die demone weet het. So ek wil regtig vandag by jou kom pleit dat die geest van die lewende God by my en jou sal kom plek vind. Dat ons hom weer sal eer en loof en prys, want hy alleen is aanbiddingswaardig. Hy is lofprysingswaardig. Hy is die koning van alle konings. En mense, dit is belangrik. Maak gee jou Bybel op as jy hom het by die boek van Psalm 19 vers 9 tot 10. Hoor gou wat sê hierdie woord, amazing. Psalm 19 vers 9
tot en met 10. Hij sê, die opdrachten van Elohim is reg. Oomlik wanneer ek sê, dis reg. Maar sê ek, oké, wat van Shabbat? O nee, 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 Shabbat lê in die graf. Die opdrachten van Elohim is reg. Hulle verblij my verstand, my wil en my emosie, die bevele van Elohim is suiwer. Dit verlig my oë. Die duivels weet het. Demone weet het. Hoekom sukkel ek en jy om dit te weet? Ek het nou vir jou gesê, sy gedagtes is aangaande ons, hy dink aan ons, ons is sy kinders, ons is sy bruid, hy is geïnteresseerd in ons, hy bestudeer ons hare op ons hoof, hy weet wat deur jy gaan, sy gedagtes aangaande ons is meer as die sand van die see, van die wereld. Sy gedagtes oor my en jou. En hier kom en hy sê, die opdrachten van Elohim is reg. Hulle verblij die verstand, die wil, die emotie, die bevele van Elohim is suiwer en dit verlig die oë. En mense, dat ek en jy weer sal naderkom na hom. En die woord sê, wanneer ons naderkom, sal hy naderkom. Want so lief het Elohim die wereld gehad. Sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe. Daai woordjie die, is 'n uitklimklausule vir die wat wil daarby kom. En ons het dit nou gelees, kom ek eers nou weer vir jou. Hy sê, hoor wat sê die woord, hy sê, en die wat naby my is, die wat naby kom, die wat die tyd spandeer, die wat het die moeite werd ag, om naby my te wees, wil ek my as die heilige laat ken. Sjoe, is dit jou begeerte? Op hierdie Shabbat, dat jy die heilige wil erken, een keer een jaar, dan stap die hoofpriester in, by die tabernakel, in die Ou Testament, dan stap die hoofpriester in, hy het die bokkie geslag, die bloed is op sy hande, en hy stap deur na die allerheiligste toe, en wanneer hy by die allerheiligste instap, dan stap hy achter die veil, hy stap achter die voorhangsel, daar is die Afrikaanse naam, en hy stap achter die voorhangsel, en hy staan, by die versoendeksel, en dan kom een volk, en uit die volk praat een stem met hom, dis die stem van Elohim. En dan bly die hoofpriester stil, hy praat nie. Hy het hierdie respectvolle vrees en eerbied vir Yahweh ons Elohim. Hy praat nie. As hy inkom in daardie teenwoordigheid met sonde in sy lewe, sterf hy. Hy sterf. Wat maak ons vandag? Is ek en jy nie een afgesonderde volk nie? Is ek en jy nie een koninklike priesterdom nie, uitgesoek vir hom nie? Hoekom sukkel ons om in sy teenwoordigheid te bly? Hoekom dink ons nie eens aan hom nie? Hoekom spandeer ons nie eens meer tyd met hom nie? Hoe gaan hierdie gedeelte? Psalm 19 vers 9 en 10, hierdie belangrike gedeelte. Hy sê die respectvolle vrees vir Elohim is rein. Dat hou aan vir ewig. Die vrees, die eerbied, die respect vir hom, hou aan vir ewig. Hoor gij so, hier is baie belangrik. Drie belangrike gevalle. Want hy vir Lucifer, in die boek van Jesaja hoofstuk 14, is uit die hemel uitgeskop. Weet jy wie was Lucifer gewees? Lucifer was een van die hoofengele. As jy gaan bestudeer wie is Lucifer, dan kom jy achter, hy was selfs bo die engele van Michael en Gabriel. Hy was hoër as hulle gewees. En wat met hom gebeur het, hy het dit gehad, hy het die voorregte gehad, wat ek en jy vandag het, hy het dit gehad, wat ek en jy vandag beleef en ervaar, mits jy na hom toe nader kom, en Lucifer het die teenwoordigheid van Elohim nie meer waardeer nie, hy het inteendeel afvallig geraak, dit was nie meer vir hom belangrik gewees nie, en, hoor gaan mooi, die reinheid het nie in sy leven aangehoud tot in alle ewigheid nie. Selfs Adam en Eva het in die koel aanbykie gewandel, saam met Elohim. Hulle het sy gemanifesteerde heerlikheid beleef en ervaar. Hulle het om nie gevrees nie, want hulle het na die duivel geluister. Hulle het na die boom gaan eet, die boom van kennis van goed en kwaad, en ons kan eendag bietjie daaroor gesels. Maar hulle het dit verkoop, hulle het dit goedkoop gemaak. Sy teenwoordigheid het naderhand goedkoop beginne word. En wat het met hulle gebeur? Dit het nie aangehou vir ewig nie. Ek laat my dink aan koning Saul. Koning Saul wat gesal was, man. Hy was geanoint deur Samuel. Hy was die koning van Israel. Hy het die een
wonderwerk, nie een oorlog op die ander een het hy geslag. Hy was hier die man, hy was inteendeel, in die hele area was hy eintlik 'n wêreldheerser gewees. Tot die dag wanneer eie sinnigheid en sy eie grootheid in sy lewe ingekom het, hy was puffed up, en dit het nie vir ewig gehou in sy lewe nie. Dit laat my dink aan Dawid. Dawid weer in die ander kant, uit die stam van Juda, het Dawid gekom. Hoor wat sê Dawid? Hy sê, ek sal altyd voor Elohim kniel. Sy lofprysing sal altyd deur in my mond wees. My lewe sal hom altyd beroem op Elohim. Vrees Elohim, respectvol, julle afgesonderdes. Want die wat hom vrees, is daar geen gebrek nie. Halleluja! Ek eer hom daarvoor, ek loof hom daarvoor. So, die reinheid hou dan aan vir ewig, vir die man en die vrou, wat nader kom en hom respectvol vrees, om sy heiligheid te eer. Mense vra wat ek ontvang in my bediening, is vra soos, hoekom hoor ek nie meer die stem van Elohim nie? Waarom beantwoord hy nie meer my gebed nie? Ek hoor daai boodskappe. Hoor gou vir my. Alles in jou lewe gaan getoets word deur jou respectvolle vrees teenoor Elohim. Jou respectvolle vrees teenoor sy woord. Teenoor sy teenwoordigheid. En as jy dit verloor, dan moet jy weet, jy is besig om die kategorie te val van 'n Adam en 'n Eva en van 'n koning Saul. En ek praat nou spesifiek van die kerk. Ek het dit al gesê en ek wil dit gou weer vir jou sê. Wat van ons verloor dit, omdat ons hom nie meer respectvol vrees in ons gemeentes nie, in ons handel en ons wandel met hom nie? Wat van as ons in hierdie vakuum inkom en ons aanbid hom en ons dink hy is met ons? Weet jy, kom vra ek die vraag. Weet jy, kom sê ek dit. As ek Jesaja 1 gaan lees, dan sê hy, moenie in my voorhoeve inkom en dit vertrap. En wanneer jy bid, dan druk ek my ore toe. Ek wil julle nie sien nie. Met julle pagan feeste en dit waarmee julle besig is. Julle nader nie tot my nie. Julle nader tot die pagan feeste. Julle nader tot afgode. Julle dink ek is deel van dit. Ek is nie deel van dit nie. So wanneer julle my voorhoeve inkom en julle vertrap my voorhoeve, wil ek julle nie eers sien nie. Ek antwoord nie julle gebede nie. Ek luister nie na julle nie. Dan kom die woord verder en sê hy, gaan vas julle. Gaan kry julle rein en kom terug voor my aangesig. Dis wat hy sê. En dis wat ek vandag vir die kerk wil vra. Het ons regtig daai passie verloor? Want die woord leer my in die laaste dae gaan die afvalligheid in die kerk, in die gemeente begin. En ek en jy kan nie deel wees daarvan nie. Ek en jy moet 'n verskil maak. Hoor gou wat sê die woord in die boek van 2 Tessalonisense hoofstuk 2 vers 3. Hy sê wat betref die wederkoms van meester Yeshua en ons hereniging met hom, doen ek 'n ernstige beroep vandag op die kerk. Met ander woorde, wat die wederkoms aan betref van meester Yeshua en die hereniging met hom in die wolke, doen ek vandag 'n ernstige beroep op julle. Dis vir die woord sê. So, wat is hierdie ernstige versoek? Wat sê dit? Hoor gou die woord. Hy sê, moenie so gou verward raak of van struik gebring word nie. Moenie mislei word nie. Hierdie dag sal kom met die volgende tekens. En ek het die woord gevat en ek het dit net sinopties vir jou gemak het ek dit gaan opsom. Hy sê, moenie bekommerd wees nie. Moenie gou verward raak nie, want jy hoor hier wat iemand praat oor Shabbat en jy hoor iemand daar praat oor Shabbat en nou is jy verward. En die rede dat jy verward is, is omdat jy nie jou woord ken nie. As jy woord ken, gaan jy mos weer daai ou praat nonsens. Moenie verward raak oor die wederkoms nie. Moenie verward raak oor is dit nou pre-trip of is dit nou mid-trip of is dit nou post-trip nie. Moenie verward raak wanneer die woord ons leer dat ons gaan deur die verdrukking en hierdie ou sê dit en daai sê dit nie. Wanneer jy jou woord ken, gaan jy mos weet. As dit jou belangstellingsveld is, sal jy nader kom aan hom en hy sal jou eer. Ons doen dit nie. Ons aanvaar wat vir ons gesê word al die jare en as ek agterkom wat al die jare wat aan my verkondig was is leuns, dan gaan ek terug na die woord toe. So as jy verward raak, dan beteken dit jy ken nie jou woord nie. 2 Korintiërs hoofstuk 10 vers 5.
elke redenatie wat naar jou kant toe kom, wat niet van die kennis van Elohim is nie, bind het, neem het gevangene, door die gehoorzaamheid aan Yeshua. So wat er goed kom naar mij toe, o nee, ek weet nou nie, wat de stem praat nou met mij nie, so moet jy nie jou woord ken nie. Jy het nog nie nader gekom nie. As jy nader kom, gaan jy weet, hierdie stem is in teenstrijdig met die woord, met andere woorden, ek koop dit nie. Ek ga nie dit koop nie, want dit is die deel van my mondering nie. So, wanneer ik dan nader kom, en dis my interessantheidsveld, en dis waarin ik belangstel, en mijn gedachten is aan gaande hom gekoppel, sê hy, sal ek jou sien. As jy nader kom aan mij, dan kom ik nader aan jou. Die boek van Thessalonicense, moet nie gauw verward raak, of van strijk gebring word nie, moet nie gauw mislei word nie, moet nie verlei word nie, want hierdie dag gaan kom die volgende tekens. As jy recht wil het, skryf neer. Nommer 1. Afvalligheid. Wat betekent dit? Die vrees vir Elohim sal verloor word in die gemeente. Nie net by die gemeente nie hoor, ook by die huise. Ons kan kyk en doen en maak net wat ons wil. Jy moet net een gebeekje opsien as jy weer reg. Tweedens, wettelose mense. Hulle verwerp Elohim se gebooie. Dis die tweede ene. Die derde ene. Hulle sal hulle verset teen als wat van Elohim genoem word. Met andere woorden, als ik die woord vat en ik lees die woord en ik zie daar staan die geest van die levende God, dus nou, ik praat nu van Ezekiel, hoofdstuk 36, vers 26, hij sê dat die geest herinner mij om te wandel en die geboeie om dit te onderhou en te doen. Dan sê die afvalligheid in die kerk, nee, hulle bring verset in ten Elohim sy opdrachten. Nummer 4. Dat wat als heilig vereer word, zal die kerk en die gemeente verwerp in die laaste dag. Die mens zal verhef word bo Elohim. Dis die eindskappe. Dis wat die boek my leer in die boek van 2 Thessalonicense hoofstuk 2 vanaf vers 3. Gaan lees het self. So mense, alles wat ek nou vir jou genoem het, is een gebrek aan die respectvolle vrees vir Elohim. Alles wat ik nou genoem het. Die vrees van Elohim is verloor in ons huise, in ons kerke, in ons gemeentes, in ons skole, en ons werksplekke. Die werksplekke skarele by Halloween van gemeensondale. Dus dronk partijkies op vrijdag. Die kerke het rookkamers. Jy kan maak en doen wat jy wil. Die kerke verkondig gruwels wat teen die woord van Elohim is. En die ouwe sit, hulle luister, hulle maak nie keuse nie, hulle neem nie besluit nie, hulle sit. Oomblik as jy sit onder die vaandel, dan beteken dat jy is onder die gesag, jy keer het goed. Ga lees self Romeine hoofstuk 1, vers 31 en 32. Jy moet daar sit en het goedkeer, jy is net so goed soos hulle. Dis vir die woord sê, mense, ek praat regtig vandag met jou, want hierdie boodskap is een dringende boodskap. Kan nie een mooi boodskap hier bring as ek dringend met jou wil praat, dan moet ek regtig met jou praat. En dis vir die woord my leer. En dat je toen die volk uitgeleid is uit Egypte uit, na 400 jaar in slavernij, en dat je toen die volk uitgeleid is. Toen komt die volk bij Sinaï. Wat het Moses en Aaron vir Farao gesê, laat mijn mensen trek om Elohim te aanbid in die woestijn. Ze drie dag trek in die woestijn. Wat het gebeur? Wat het gebeur? Wat het gebeur bij hierdie plek van aanbidding? Dat was bij die berg van Sinaï. Nou, Sinaï was die plek waar Elohim sy volk ontmoet het. Dis waar hy die huwelikskontrak vir hulle gegee het. Dis waar hy hulle afgewas het deur die skelfsee van slavernij, van Egypte, van die wereld. Hulle is nou een nieuwe skepping, hulle is een nieuwe volk vir hom. Hulle is sy bruid. Dus hoe kom Adam het nooit opwaarts gekritiseer nie. Hy het nooit gesê, vader, jy moet vir my vrou gee nie. Hy het nie eens geweet hoe lyk 'n vrou nie. Hy het hom gemeet aan 'n krokodil en 'n renoster en 'n gorilla. Hy het nie geweet hoe lyk 'n vrou nie. Vader het gesê, dis nie goed dat die man alleen sal wees nie. Met ander woorde, hy het eintlik na homself verwys om te sê, dis nie vir my goed as hemelse vader dat ek alleen moet wees nie. Ek wil 'n bruid hê. En hy gaan al sy bruid uit Egypte uit. Uiteindelik gaan ouers vra by Farao, as jy mooi daaraan dink. Ek sê dit nou met baie respek. Want die oomblik toe Farao sê nee, toe kom die pla, en Farao sê nee, en die pla kom.
En die oomlik toe sê hy, maar die laaste plaag, die dood van die eerstgeborene gaan Farao vir julle sê trek. Want ek is die God van die Hebreërs. Wat het toe gebeur? Farao sê trek, hy sê kom ons trek. Haastig, voor hy sy mind change. Dink bietjie daaroor. Welkom by die berg Sinaï hier. In Exodus 19, voordat die huwelikskontrak gegee word, sê Moses vir die volk, onthou net, Elohim gaan dit vir julle vra, wat gaan julle antwoord wees? Hulle sê, alles wat hy ons vra, dit sal ons doen. Hy sê, goed, as dit die geval is, ek roep hemel en aarde, as my getuie teen julle, dat julle vandag dit besluit het. Exodus 20, nou kom die teenwoordigheid, die gemanifesteerde heerlijkheid van Elohim, kom op die berg. En wat doen hierdie ouens? Moses! Moses, praat jy met Elohim? Moses, as ons hom weer hoor, gaan ons sterwe. Praat jy met hom? Dis wat die volk sê. Moses antwoord en hy sê, wow, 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 wow. Wie wat sê Elohim eindelijk? Vers 20 van Exodus 20. Hy sê, en hulle het vir Moses gesê, spreek jy met ons, dat ons kan luister. Maar laat het Elohim nie met ons spreek nie, anders sterwe ons. Hoor het sê Moses? Moses antwoord en hy sê, wees nie bevrees nie, want Elohim het gekom om julle te beproef en dat julle sy vrees voor julle oor mag wees, zodat julle nie sal sondig nie en hulle het op een afstand bly staan. Hulle het op een afstand bly staan. Hulle die wondertekens beleef en ervaar. Hulle het vir 50 dae hulle gesien, die grootheid van Elohim, die almag van Elohim. Ek bedoel, die Skelfsee is gesplit in twee man, en die Egiptenare is daar, kan, hulle is weg, hulle is verdrink, en die perde het versuip. En alles het gebeur, hulle sien die hand, hulle sien die wolkkolom, hulle sien die vuurkolom, hulle sien dit. En toe hy met hulle praat, die sê hulle, Moses, ons kan nie, praat jy met hom? En die volk het op 'n afstand gebly, en hulle kon nie nader kom nie. Nou daai bang, vir Elohim, is wanneer jy iets het om weg te steek, wanneer jy nie suiwer is nie, en hulle was nie suiwer nie hoor, want hulle het kort vir Moses gesê, hoekom het Elohim ons hierin gebring, in die woestijn, dat ons sal sterwe, hoekom het hy ons nie gelos, daar waar ons was nie, dat ons eerder daar kon gesterwe het, daai ouens het nie die belofte land bereik nie, want hulle het nooit nader gekom nie, as kan nooit die koninkryk van Elohim, van meester Yeshua bereik, as dit die gesindheid is nie. Nader tot my, en ek sal tot jou nader. Die volk het op 'n afstand bly staan. Hulle was bang vir Elohim. Hoekom? Want hier, hulle gedagtes het hulle agendas gehad, hulle was nie suiwer gewees nie. Maar Moses het hom gevrees vanweë sy teenwoordigheid, sy heiligheid, sy gemanifesteerde heerlikheid, en hy het vir Moses gesê, kom jy nader. Kom jy nader. Kan jy sien, dis nie almal nie. Dis nie almal nie. Hulle almal is uitgelei uit slavernij. Hulle almal het saam getrek. Hulle almal het saam geëet in die kwartels en die manna. Hulle het almal hierdie goed beleef en ervaar. Hulle het die wonderwerk, hulle die bitterwater en soetwater geword. Hulle almal het ervaar. Maar kon nie naby kom nie. Presies waar die gemeentes vandag is. En dit ontbreek dat ons vandag die heilige van Israel vrees. Vers 21. Maar Moses het nader gegaan na die wolke donkerheid waar Elohim was. Ek ren nou die dag van die plaas af, op pad terug na Kamies toe, en het reën by ons. Och, dit het gereën, mense, en toe ek so op die berg pas kom, toe is daar een donker wolk so in die suidweste, ja, suidweste, maar een donker wolk, dat ek bang raak. Ek sê, Abba, is dit die gemanifesteerde heerlijkheid? Ek het ek het in my kort lewe nog nie so 'n wolk gesien, soos 'n paar dae terug nie. Dit was scary. Nou sê die woord, maar Moses het nader gegaan na die wolke donkerheid waar Elohim was. Min is op daai pad. Die hele volk, 2.3 miljoen mense sê, ons gaan doen wat hy sê, ons gaan dit doen, en toe sy heerlijkheid manifesteer, toe sê hulle, Moses, ons kan nie, hulle druk hulle oor toe, hulle maak hulle oor toe, hulle sê, ons gaan sterwe, praat jy met Elohim, ons kan nie. Hebreërs 1 vers 9, baie belangrijk, skryf het neer, U het geregtigheid lief gehad, en ongeregtigheid
gehad. Wat is gerechtigheid? Gerechtigheid betekent ik wandel in gehoorzaamheid met betrekking tot zijn geboeien, zijn instructies en zijn verordeningen en die stem van Elohim. Dus wat Abraham uniek gemaakt het. Genesis 26 vers 5. So wat is ongerechtigheid? Ongerechtigheid is ik verwerp dit. Ik wandel niet in zijn geboeien niet. Ik het niet een saak met zijn instructies en of met zijn stem niet. Anders gesteld, u het die onpartijdige oprechtheid lief gehad en die wetsoortreders van die wet het u gehad. Had jij wat Elohim had? Is jy lief vir dit wat hy lief het? Kan ik iets vir jou sê? Dat die kracht van salwing, die kracht van sy anointing, wordt geblok, wanneer ons om nie respectvol vrees nie. Want ons in sy teenwoordigheid en kom met ongerechtigheid en ons repent nie eers nie. Ons gaan aan, ons het nie eens meer gewete, daar sê, ons het nie eens meer een gewete nie. Mensen, hier is een paar eigenschappen wat ik veel wil noem, wat belangrijk is in jouw leven, een belangrijke paar eigenschappen, dat ons die heerlijkheid van Elohim zal zien manifesteren in ons leven, en dis die resultaat. Hoor, wat is die resultaat? Absolute gehoorzaamheid aan sy wil. Absolute gehoorzaamheid aan sy wil, en sy gees, en sy woord. Tweedens, gehoorzaam aan hom, al maak dit nie sin nie. Gehoorzaam aan Elohim, al maak dit seer. Gehoorzaam aan hom, al is daar vir jou geen voordele in nie. Hy sê nou vir Abraham, Abraham, hierdie kind wat gebore is, want dat jy so rikkie terug was jou vrou, het sê nog vir my gelach toe ek gesê het, sy gaan binnen een jaar gaan sy seun hê, daai seun wat julle oor gelag het, daai seun wat julle oor gebid het, gaan offer hom vir my. Dat maak nie sin nie. Dit maak seer, as geen voordele in vir my nie. Wat doet Abraham? Die volgende morgen staan hy op en hy trek in en hy vat die hout en hy kom seun en hy vat die mes en hy druk hom in sy skede en hy gaan om Isak te offer. Dus gehoorzaamheid. Dus nie in elke huis mondering nie hoor. En daarna word Abraham beskou as 'n vriend van Elohim. 'N vriend is iemand met wie ek my geheime deel. So nader tot hom en hy nader tot my. Hy sal my openbaar ondeurgrondelike geheime. Hy het vir Daniel geopenbaar, Sadrach, Mesach en Abednego. Hy het in Abraham geopenbaar. Hy het in Johannes, die geliefde apostel, geopenbaar. Hy het in Matthäus geopenbaar. Hy kan het in my en jou openbaar. Ons leef in hierdie moderne wereld, maar hy kan het in my en jou openbaar. Psalm 25 vers 14. Hoor het sê die woord, hy sê, die geheime van Elohim, die geheime van Elohim is vir die wat om respectvol vrees. Hy sal sy verbond aan jou bekend maak. Hy sal. Almos 3 vanaf vers 7. Want Yahweh ons Elohim doen niks, tensy hy sy raadsbesluite aan sy knegte en profete geopenbaar het nie. Met ander woorde, die geheime van Elohim, wat niemand weet nie, sal hy aan jou openbaar as jy om respectvol vrees. Met ander woorde, iets in jou mondering verander. Ek word nie meer een slaaf nie, ek is nie net een normale wandelaar op hierdie aarde nie, ek word een vriend van hom. Hy openbaar sy geheime. Hoe kry ons dit reg? Wanneer jy om respectvol vrees. Nou kan jy een profetiese woord gee. Nou kan jy sê, so spreek Yahweh ons Elohim. Nou kan jy sê, ek word die spreekbuis soos wat Moses die spreekbuis was, soos wat Jesaja en Jeremia en Esegiel die spreekbuis was. Want die toetslee in Deuteronomium hoofstuk 13, is jy gehoorzaam as jy geboeie ja of nee? Wandel jy met die respectvolle vrees teenoor sy heerlijkheid en sy heiligheid ja of nee? Nummer 3, is jy gehoorzaam aan sy geboeie instructies en verordeninge? Ja of nee? En as jy nie is nie, want dan diskwalificeer het jou vir dit. Dis wat die woord my leer. Amos 3 van vers 7. Want Yahweh ons Elohim doen niks, tensy hy sy raadsbesluite aan sy knegte en profete geopenbaar het nie. Abraham was my vriend. Was my vriend. Want Abraham het om respectvol gevrees. Abraham
My volk gaan vir 400 jaar in ballingskap. My volk gaan 400 jaar. Weer daar die nasie. 400 jaar later, dag, datum en tyd, trek die volk uit. Hy is nie een mens dat hy alleen sal verdeel nie. As hy vandag vir jou sê, kom nader tot my en ek kom nader tot jou, sal dit gebeur. Daai vlak van verhouding lê by jou. Nie by hom nie, dit lê by jou. Abraham het geweet. Abraham het geweet wat gaan gebeur met Sodom en Gomorra. Hy het dit geweet. Hoekom? Want Elohim het dit met hom bespreek. Hy sê, Abraham, ek gaan Sodom en Gomorra gaan ek uitwis. Vader, maar as daar net 50 regverdig is en daar is nie 50 nie. As daar 40, is daar 30, is daar 20, is daar 10. Lot is die nasaak van Abraham. Hoekom is hier die geheim dat Sodom en Gomorra uitgewis gaan word, nie aan Lot geopenbaar nie? Want Lot het nooit nader gekom nie. Dieselfde vandag met die kerk. Dieselfde vandag met die gemeente. Ons respecteer hom nie meer nie. Ons vrees hom nie meer nie. Hoe kan hy sy geheime aan ons openbaar? Hoe kan hy? Abraham het geweet. Mense, ek en jy is nie kinders van die nacht nie. Ons slaap nie soos hulle wat slaap in die nacht nie. Ek en jy is wakker en ons is nuchter en ons is in gereedheid. Hoor wat ek vandag vir jou sê by hierdie uitsending van Menorah Tabernakel. Openbaring hoofstuk 1. Die openbaring van meester Yeshua, wat hy ontvang het van Elohim, om aan die engel te kenne te gee, zodat die engel dit vir Johannes sal gee, en Johannes skryf die boeken van openbaring. Hoor gij so. Die openbaring van meester Yeshua, wat Elohim aan hom gegee het, om aan sy dienstknegte te toon, wat gauw moet gebeur. Wie is die dienstknegte? Hulle wat nader gekom het, hulle wat wandel met hom, hulle wat nie meer slawe is nie, maar vriende. Wat doen een slaaf? Een slaaf krijg die instructie van die heer of die meester, maar een vriend deel die geheime van wat gaan gebeur, wat met Sodom en Gomorra gebeur het. En wat hy deur die sending van sy engel aan sy dienstknegt Johannes te kenne gegee het. Johannes is vir my een pilaar in die tempel. Want Johannes het nader gekom, hy het met sy kop gelê op die bors van meester Yeshua. Hy was bekend met die ritme van sy hart. Hy was bekend met die hartklop van wat vir hom belangrik is. Hy het inbeweeg met die respectvolle vrees teenoor Elohim. Hy sê, en om te kenne te gee, wat getuig het van die woord van Elohim en die getuienis van meester Yeshua, die Messias, wat hy alles gesien het, salig is hy wat hier die woorde van hierdie profesie lees, en hy wat het hoor en bewaar wat daarin geskrywe is, want die tyd is nabij. Die tyd is nabij gemeentes, die tyd is nabij kerk, die tyd is nabij meneer en mevrou, seun en dochter, die tyd is nabij, dit is tyd om nader te kom aan Elohim, sodat hy nader kan kom aan jou, sodat hy respectvol weer geëer en gerespekteer en gevrees sal word in die naam van meester Yeshua. Halleluja! Die openbaring van meester Yeshua, om wat te maak? Hoekom is hier goed aan die meester Yeshua geopenbaar? Om dit aan wie te openbaar? Sy knegte en sy profete. Wie is hulle? Hulle wat nabij gekom het. Hulle wat nabij kom. Om te openbaar aan Johannes. Johannes het nabij gekom. Johannes is een overkammer. Hy het die dood overkammer. Hy het omgestuur na die eiland Patmos. En daar het hy die boek openbaring geskryf. Hy het die visioene ontvang. Omdat hy nader gekom het. Dieselfde met Abraham. En Lot, wat gewoon het in Sodom en Gomorra, het nie eens geweet nie. Net so oor hierdie wereld, hulle weet nie eers, wanneer dit gaan kom nie. En as ek die menorah vat, dan kan ek vir jou uitdruk, dan kan ek vir jou wys, in die seisoen, wanneer hy gaan kom op die wolk, om sy bruid te kom haal. 1 Tessalonisense 5:23, dat ons onberispelijk bewaar sal word, gees, siel en lichaam, by die wederkoms van meester Yeshua. Elohim, openbaar sy leefwyse, sy leefwyse, hoor mooi, Elohim openbaar sy leefwyse aan die wat naderkom. Sjoe Frank, dis een willestelling, nee, kom ek lees vir jou, Psalm 103 vers 7, Elohim het sy leefwyse aan Moses bekend gemaakt, maar sy dade aan die seuns van Israel. So met ander woorde, Moses, ek gaan dit doen,
ek gaan die Gergasiete en die Amorite en die Hewitiete en ek gaan al die ouens voor julle uitdrywe. Die volk sal sien dat ek Elohim is. Met my rechterhand gaan ek hulle uitdryf voor jou. Die volk gaan het sien, hulle gaan my dade sien. Maar Moses, jij sal my leefwijze ken. Moses, jij sal my protocol ken. Moses, jij, ek gaan aan jou openbaar die geheime. Dit is belangrijk. Nou kom hy in die boek van Johannes 15 vers 15. En Yeshua praat met die disciples en hy sê vir hulle, ek noem julle nie meer diensknegte nie. Ek noem julle nie meer slawe nie. Omdat die slaaf of die diensknegt nie meer weet wat sy heer doen nie. Maar nou noem ek julle vriende. Hoor mooi. Omdat ek alles wat ek by my vader gehoor het, aan julle bekend gemaakt het. Want julle tot my genaamd. Julle het alles gelos. Julle het my geëer en verheerlik bo almal en bo alles. Julle het my respectvol gevrees. Julle weet ek is God, Elohim, die Seun. Julle weet dat ek en my Vader is een. As julle my sien, het julle die Vader gesien. As julle hom sien, het julle my gesien. Julle het my respectvol gevrees. Vir 3,5 jaar was julle diensknegt. Julle was slawe gewees. Maar nou is jylle my vriende, en ek gaan jylle openbaar my geheime, ek gaan jylle openbaar my leefwijze, ek gaan jylle openbaar dit wat die kerk nie op die stadium ken nie, ek gaan dit aan jylle openbaar, dat jylle kan weet, wie is dit? Vers 14, ek het nou vir jou 15 gelees, kom ek eens geweef vir jou 15, Johannes 15 vers 15, ek noem jylle nie meer diensknegte nie, omdat een diensknegt het nog nie nader gekom nie, een diensknegt is soos die volk van Israel, hulle ken my dade, maar hulle ken nie my leefwijze nie. Hulle ken my dade, maar hulle ken nie my protocol nie. Luister gemooi. In die menorah ken ons die leefwijze van Elohim. In die menorah verstaan ons die protocol van Elohim. In die menorah kan ek vir jou sê, wat is die seisoene, wat vir hom belangrijk is. In die menorah weet ons precies hoe om hom te aanbid op die specifieke tye. Want hier het hy aan die vastgestelde, die appointed times van Elohim. Dis sy leefwijze. En as jy dit snap, dan verstaan jy, dan word die woord word dan vir jou geopenbaar. En wanneer die woord geopenbaar word aan jou, dan ontvang jy die verborgen Here word aan jou geopenbaar, soos aan Paulus. Want Paulus het nader gekom. Ek en jy moet nader kom. Die disciples is nie meer diensknegte nie. Maar jylle het my vriende geword, omdat ek alles wat ek by my vader gekry het, selfs in openbaring 1, het ek aan jylle geopenbaar, so dat jylle kan weet. Sjo! Vers 14. Ek het nou vir jou 15 gelees, gaan dit een terug. Vers 14. Jylle is my vriende, as jylle doen wat ek jylle beveel. Oh, die Bybel. As jylle doen, as jylle nie doen nie, as jylle nie doen nie, is jylle nie my vriende nie. Jylle gaan my dade sien, dalk te laat, maar as jylle doen wat ek jylle beveel, gaan jylle my leefwijze ken. Gaan jylle weet wanneer wat gaan gebeur. Wanneer jylle my ken, wanneer jylle opgewonde raak oor my teenwoordigheid, wanneer jylle my weer respectvol vrees, gaan jylle dit weet. Hier, hoor gemooi, hierdie is vir die wat nie gehoor het nie, wat die woord hoor, maar nie gehoor het nie. Hoor gemooi, wat sê die woord? Hy sê in Lukas 45 vers 46 tot 47, baie belangrijk, ek sluit af met hierdie laaste vers. Meester Yeshua praat, kom ons gaan geweer terug. Johannes 15, 15. Julle is nie meer my diensknegte nie, julle was, maar dat julle nader gekom, julle ken my, julle het alles gelos, julle het julle werk gelos, julle het julle amp gelos, julle het my gevolg, julle het my eerste geplaas, nou is julle nie meer diensknegte nie, met ander woorde, julle is nie meer slawe nie, julle is nou my vriende, julle verstaan my leefwijze, julle ken my stem, want ek is die goeie herder, ek is die lig van hierdie wereld, julle ken my, julle weet wie ek is, so daarom is julle nie meer diensknegte nie, want julle is nou my vriende, en omdat julle my vriende is, deel ek my geheime met julle, met ander woorde, julle gaan verstaan wat is my leefwijze. Vers 14, julle is my vriende, as julle alles doen, alles, nie net, daai gedeelte nie. Ons lees ons net die Nuwe Testament, nee, maar sê, ja, ek is nou by Lukas, ons lees ons net die, ja, kom ons sê maar daai,
Ons lees mis nou net daai. Net daai. Die res is mis nou nie meer van toepassing nie. Ek kan eet wat ek wil, ek kan drink wat ek wil, ek kan sê wat ek wil. Ek is nie meer onder die Ou Testament nie, ek is nie meer onder die wet nie, ek is nou, Shabbat is nie meer van toepassing nie. As julle alles doen wat ek vir julle sê, julle is my vriende. Maar wanneer julle dit nie alles doen nie, dan bly julle diensknegte. Julle gaan my dade sien, maar julle gaan nie my leefwyse sien nie. Lukas 45 vers 46. En wat noem julle my? Meester, meester. En doen nie wat ek vir julle sê nie. Elkeen wat na my toe kom en na my woord luister en dit doen, sal wys wees soos 'n man wat sy huis bou op die rots. Wat noem julle my meester, meester? Wat beteken dit? Dit beteken nie almal wat vandag in jou sitkamer sit. Nie almal wat vandag in jou huis sit. Nie almal wat vandag in die gemeente sit of wat in die kerk sit is sy vriende nie. Hulle is deel van sy volk. Maar aan hulle word nie geopenbaar dat Sodom en Gomorra gaan binnenkort brand nie. Hulle gaan nie weet die wederkoms van Meester Yeshua nie. Hulle gaan dit nie verstaan nie. Nie almal wat in die kerk sit of wat in die gemeente sit is sy vriende nie. Hulle is onbewus van die geheime van Elohim, want hulle het nog nooit nader gekom nie, want hulle weet nie hoe nie, hulle ken dit nie, hulle verstaan dit nie. En ek wil afsluit om vandag vir jou te sê by die uitsending, jy bepaal die vlak van jou verhouding met Elohim. En hy sê op hierdie Shabbat, kom nader tot my en ek nader tot jou. En vandag het jy die voordele, vandag het jy die resultate, vandag het jy ook die teenkante beleef en ervaar. Mense, dis gebalanseerd. Hierdie is 'n gebalanseerde dieet. Hierdie is net eensydig om jou te vertel hoe great is jy en hoe amazing is jy en jy is in die holte van sy hand nie. Hier is ook om vir jou te sê, ek en jy moet kennis neem, dat ons hom weer respectvol sal vrees as die Heilige van Israel. Ek wil vir jou vra vandag, as jy saam met my vandag wil staan, by hierdie geleentheid, om te sê, Frik, weet jy, wat ek vandag gehoor het by jou, maak vir my sin. Dit het tyd geword in my lewe, dat ek weer nader sal kom, aan Vader. Dit het tyd geword dat ek weer opgewonde sal raak oor sy woord. Dit het tyd geword dat ek my geite los, my vooropgestelde idees, my kerktradisie godsdienst sal neersit. Dit het tyd geword dat ek hom sal volg in gees en in waarheid. Want ek het besef, ek is soos die volk. Ek kon nie nader kom nie. Ek was op 'n afstand bly staan. Maar ek was soos 'n Moses wees, waar hy nader kom in die donker wolkheid, in die donker wolke van sy teenwoordigheid. Ek wil weer op daai plek wees, Frik bid saam met my, ek wil weer op daai plek wees, waar ek nie net sy dade sal sien nie, maar ek sy leefwyse sal ken. As dit jy is vandag, en as jy deel is van hierdie gebed, wil ek jy moet op jou voete staan, asseblief. Ek wil ook jou vra, as dit enigszins moontlik is en is binne jou vermoë, dat jy hierdie boodskap vir mense sal stuur op jou kontakte. Dat hulle hierdie boodskap sal hoor. Dat hierdie boodskap, ek weet is 'n lang boodskap, maar dat hierdie boodskap met mense sal praat. En dat ons weer as die volk van Elohim sal terugkeer na hom, sonder geite, sonder om te beklei oor dis die naam, dis die kalender, dis dit of dis dat, ek is moe vir dit. Al wat ek vra vandag, kom ons kom weer in sy teenwoordigheid. En ons respekteer hom met respectvolle vrees, want hy is die Heilige van Israel. Kan ek jou dit vra asseblief? Baie dankie. Kom ek en jy bid saam. Abba Vader, ons kom na u toe in die wonderbare naam van Meester Yeshua. En ek dank u. Ek dank u vir die onfeilbare woord. Ek dank u vir die koninkryk wat u in ons gegee het, wat onskikbaar is. Ons harte is dankbaar teenoor u. Dankie dat u ons nie afgeskryf het nie. Dankie dat u met ons genadig is. Dankie vir die hart van lankmoedigheid teenoor ons. En Vader, ek roep u naam uit vandag oor elke man, vrou, seun en dogter, oor elke kerklidmaat, oor elke gemeentelid, Vader, wat betrokke is by hierdie uitsending. Dat ons waaragtig sal teshuva.
om terug te keer, van weg te draaien van hierdie wereld, weg te draaien van hierdie geest godsdienst, en godsdienst traditie, dat is om omkeer, en nader na u sal kom, want u sal nader tot ons kom. Maar ek bid vandag, in die teenwoordigheid wat hemels is, dat u asseblief met ons sal bemoeienis maak, dat u ons u leefwyse, die hartklop, die resonantie, die ritme sal beleef en ervaar in ons levens. En dat ons in lijn sal kom daarmee. In lijn sal kom met die woord. In lijn sal kom met die geest. En dat ons die sal aanbid van nou af. In geest en in waarheid. Abba, dis my gebed. Dis vandag my roepe. Vir elke man, vrou, seun en dochter. Wat ingeskakel is. En ek verklaar dit vandag in die wonderbare naam van Meester Yeshua. En my gees roep uit. Halleluja. Mense, baie dankie. Baie dankie dat jy vandag deel was van hierdie uitsending, Menorah Tabernakel. En mense, asseblief, as jy nog nie deel is van ons bediening nie, subscribe asseblief, dat jy die kennisgewing sal ontvang, dat jy nie boodskap sal verloor, dat jy nie boodskap sal mis nie, asseblief. Mense, raak deel van ons bediening, help ons, bid asseblief vir ons. Ons gaan deur enorme gevegte, omdat ons die waarheid verkondig, maar ons het 'n kievit hart, ons staan sterk en ons staan op in die koninkryk van Elohim, want hy wat in ons is, is groter en sterker as hy wat in die wereld is. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel was, mag die vrede van Elohim vandag met elke persoon wees, en ek verklaar dit in die wonderbare naam van Meester Yeshua, en my gees roep uit, Halleluja.